Op hierdie waterryke bosveldplaas, in die bergagtige deel van die waterberge, begin 'n mooi storie. Hier, in die middel van wolken, wat ons later sand geloop het, het my geïnspireer om die mysterie rondom luiperds te help ontrafel. Ek het in hierdie hypnotiese oogkontak oomblik besef dat die 4 miljoen jaar se luiperdgeheime nie vir ons kinders en die nageslagte verlore mag gaan nie. As gesin droom ons dat almal in die wêreld die mooiste van alle katte 'n regverdige en billike kans sal gee